En dis dan wanneer daai entitlement na vore kom. Soos ons sal vat wat ons wil hê, ons sal doen wat ons wil hê, ons sal niemand vervolg van ons eie mense as dit kom by korrupsie en diefstal nie. En die opmerking, maar hierdie persoon het nog nie genoeg geëet nie. Daarom moet daar 'n kickback, 'n hand-off gegee word, dat daai persoon ook kan eet. Dit lyk asof die hele bevolking, veral die elites, die reg het om te eet alleen by die korrupte, terwyl die massas en die mense wat hard werk daarvoor eintlik geen toegang tot daardie krib het nie. Nou as hulle geen waarde aan geld koppel nie, verstaan jy hoekom daar nie onderhoud plaasvind in die land nie? Hoekom die weermag so vervalle is? Hoekom die polisie agteruit gaan? Hoekom dissipline agteruit gaan? Hoekom opleidingsstandaarde daal? Ons sien dit in die nooddienste, die ambulansdienste, brandweer. Ons sien dit in die hospitale. Totale agteruitgang en is net 'n gekripvretery om nog ryker te word. En dan stuur van hulle hulle kinders na oorseese skole in Londen, in Amerika, maar hulle nie in hierdie staatsskole in Suid-Afrika wil plaas nie, want hulle weet die staatsskole is op grondvlak al klaar.